Welkom by die Brandbank sessie. Tristan, hoe voel jy? Ek gaan 'n bietjie in jou besigheid inspring. Kom ons begin met die nommers. Ek is Rudolf van Westhuizen. Ek is 'n automotive photographer. En hoeveel revenue het jy al gemaak? Het mengsel van emoties. Dit is wat ek wil hoor. Okay, julle, dit was nou lekker, maar is nou klaar. Kyk saam, elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.